Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Vrydagoggend. Ons lees nou 'n gedeelte in Jesaja 41 en om dit so 'n bietjie te verstaan, moet jy die konteks verstaan. God is eintlik besig om die ander gode. Onthou, die volk is in 'n plek, in 'n land waar daar ander gode aanbid word. En hy roep al hierdie ander gode op vir 'n regsaak teen hom. So kom ons luister na dit. Lê julle regsaak voor, sê die Here. Bring julle bewyse, sê die koning van Jakob. Laat hulle dit bring en ons inlig oor wat gebeur. Die vroeëre gebeure, wat was dit? Lig ons in sodat ons dit ter harte kan neem, sodat ons kan weet wat die afloop daarvan was. Of die komende gebeure. Laat ons hoor wat dit sal wees. Lig ons in oor wat later kom, sodat ons kan weet dat julle gode is. Ja, doen iets goed of slegs, sodat ons bevrees. Ja, almal saam bang kan word. Kyk, julle is minder as niks, en julle dade is minder werd as iets waardeloos. Afstootlik is hy wat vir julle kies. Geliefdes, dis hoe God reageer en optree teenoor die ander gode wat aanbid word. En hierdie laaste woord, afstootlik is hy wat vir julle kies. Dis 'n baie sterk oordeelswoord ook. En ek dink baie keer, jy weet, ons situasie verskil. Hier is nie die gevaar van afgode en sulke goed nie. Maar dan besef ek, eintlik verskil ons situasie nie so baie nie. Ek leef in 'n plek, in 'n land, waar daar baie ander gode gedien word. Die moslems is verskriklik sterk hier by ons. Hulle glo Allah as God. Hier is baie Hindoes. En dan praat ek nie eers van die voorvaderverering en tradisionele Afrika godsdienste nie. En ook vir hulle almal roep God op en sê, doen iets, goeds of sleg, sodat ons bevrees, ja, almal saam bang kan word. Kyk, julle is minder as niks, en julle dade is minder werd as iets waardeloos. So ja, God roep ook hierdie moderne godsdienste op. En sê, kom, stel julle saak. Maar julle kan nie. Vriende, die realiteit is dat daar net een ware God is. Dat daar net een weg na hierdie God is. Dat die Here Jesus Christus sy lewe kom aflê het, maar dat hy ook baie duidelik gesê het, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. So ja, in 'n tyd wat ons tog so bang is om enigiemand te afronteer, en ons is so versigtig om iets te sê, in hierdie tyd kom God se woord vreesloos. En God sê, al die ander gode is niks voor hom. Amen. Here almagtige God, ja, gee dat ons ook op hierdie Vrydag sal besef dat net U is God en U alleen. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy ook 'n mooi en 'n geseënde dag hê. Totsiens.